waardevol is vir U. Kom ons net so vir 'n paar oomblikke staan en net vir die Here sê dankie vir wie Hy vir ons is. Om verseker te wees van die volmaakte lewe wat voor lê. En sal my dit bemagtig en bekragtig te word deur dieselfde Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het. In verwondering wil ons kom en voor U staan en sê hoe groot is ons God. Mag U woord vanmôre ons harte motiveer, mobiliseer, uitsorteer. Sommer net vanmôre vir ons help om met U hart gekalibreer te wees. Ons bid dit met 'n opgewonde afhanklikheid. Want U gaan met ons ontmoet en almal sê amen. Amen. Baie dankie. Dankie vir jou deelname. Dankie vir al ons vrywilligers. Almal wat sorg dat alles voor die tyd uitgesorteer en soveel moeite en harde werk doen. Dankie Rikus en die klankouens, almal wat op ander fasette ook 'n groot bydra lewer. Ons eer die Here vir julle. En dan spesiale woord van welkom aan ons aanlyn gehoor. Dit is altyd vir ons 'n voorreg om te weet daar's ook mense van regtig letterlik van oor die wêreld. Ek weet in Kanada en Nieu-Seeland. Ek dink daar's iemand in die Filippyne wat al laat weet het hulle kyk en dan 'n hele paar ander plekke. Van ons eie standaardtonners, as jy te lui was om vanmôre hier te wees, jy gaan uitmis, want ek gee na die tyd ietsie spesiaal en jy gaan dit nou nie kry nie. Maar is lekker dat jy op YouTube of saam met Facebook saam met ons kan kuier. Vir die van julle wat saam met ons is, het sy aanlyn of na die tyd nou na die boodskap luister of vanmôre hier sit, loer dalk net vir my in YouVersion of die, ek laai die notas, maar vir een of ander rede op my foon het ek 'n probleem en dan sê maar lui vir my, sy kry dit. So maak net seker, as hy iemand wat 'n thumbs up kan gee, werk hy, sê daar, dankie baie, wonderlik. Ja, dan is dit goed om te weet. Ons gaan vir die volgende 4 naweke of 4 sondae bietjie gesels oor die mense. Nou ek weet nie hoeveel keer het jy nou al in hoe in 'n gewoonte jy is om daai term te gebruik, die mense. Nou dikwels is dit mos een van daai armdruk manipulerende woorde wat mense gebruik om te sê, vir al is jy mos nou by die skole probleme het, dan gaan sien jy die hoof, dan sê jy die mense sê. Daar's mos daai kategorie van die mense. Maar dan is daar ook 'n situasie wat jy skielik voel jouself bewus oor 'n krisis in jou eie lewe en dan maak jy die stelling om te sê, ooh, die mense gaan daaroor praat. Wat gaan die mense daarvan dink? Of dan sekere mense wat jy oor dink en dan sit daar 'n kwessie van, ooh, die mense. Dit is 'n grappie wat jy eintlik nie mag herhaal nie, maar ek het dit nou al 'n paar keer vir mense gesê, as dit nie vir die mense was nie, dat ek nogal die bediening geniet. Miskien is jou werk ook so. Weet, as dit nie vir mense was, dan was jou werk nogal eintlik baie lekker. So jy kom agter dat baie keer verwys ons na mense en dis ooh, dit is wonderlike mense, maar baie keer is dit daai die mense. En nou jy mag wonder op wie wil ons vanoggend fokus? Wie is die mense? Vanoggend wil ek hê dat ons nogal so 'n bietjie moet fokus op daai mense wat ons kan beleef as lastig. Wat sê die Bybel oor die mense wat nie heeltemal op jou vlak is nie en met spesifieke uitdagings na jou toe kom en partykeer jouself 'n bietjie kan irriteer of kan dreineer? Hoe tree ons op teenoor sulke mense? Hoe hanteer ons hulle? Wat moet ons reaksies wees teenoor die mense? Hoe reik ons na hulle uit? Het ons 'n verantwoordelikheid teenoor hulle? Want die feite is, God is lief vir die mensdom. Dit sluit alle mense. En in sy woord kom leer hy ons hoe dit ons moet optree teenoor die mense, en hoe dit ons mense moet lief hê, en mense moet versorg, en mense moet bedien. Maar wanneer ons praat van die mense, dan verwys ons dikwels mos na hierdie lastige mense wat so behoeftig is.
Die mense wat as jy uittrek uit 'n parkering uit, dan kom klop hulle aan jou ry. Die mense wat van deur ander kant af gehardloop kom en nie eers 'n oogie oor jou kar gehou het nie, inteendeel jou aerial is afgebreek, maar hulle kom staan bakkant vir 'n bydra. Die mense wat vir jou 'n lang storie spin om te sê, kan hulle asseblief by jou geld leen want hulle het nou hierdie en hierdie uitdaging. Maar dan staan meer as dit, daar's ook die mense wat as jy na jou telefoon kyk en sê, "Ag, dis wie hulle. Dis wie hy is, wie sy." En ek weet nie of jy sulke mense in jou lewe het nie, maar daar's daai mense en ek kom agter dikwels word hulle nogal gekenmerk daardeur dat hulle as hulle vir jou 'n WhatsApp stuur, dan sit nie 'n sinnetjie of twee nie. Dis gewoonlik hier onder staan read more. Dan druk jy dan kom jy agter, weet, en dit kry nie klaar nie. En dan as jy nie behoorlik gereageer het nie, net daarna kry jy nog 'n boodskap wat sê so verwerp jy my nou. En jy besef dis daai mense wat so emosioneel, hulle kan net nooit genoeg kry nie en dit maak nie saak wat jy doen nie, hulle soek die heeltyd erkenning en goedkeuring en antwoorde en die slegste van alles is gee vir hulle antwoord dan sit ja, maar jy het nie daaraan gedink. Jy weet dis so die mense. En die probleem is ons as ons hulle nie help nie dan kan jy selfs die situasie meer benadeel. Of as ons nie versigtig is nie, dan kan jy jouself benadeel. So help ons mense op die regte manier en op 'n manier wat 'n sinvolle bydra lewer. Maar eers moet ek net dalk hê ons moet gou tussen twee uitkomste onderskei. Want vir al hierdie behoeftige mense is daar een van twee opsies hoe ek en jy kan optree. Die een kant is behoeftige mense kom dikwels en hulle vra vir hulp. En ons het almal van tyd tot tyd sulke mense in ons lewe. Wanneer iemand mos 'n tragedie beleef, dan is ons baie vinnig en dis net in ons en ek weet almal van julle wat hier sit is goeie mense en jy wil so graag help. En ons wil so graag vir mense verligting bied. Hoeveel keer het dit al gebeur in ons gemeenskap dat 'n huis brand af en skielik is die dorp daar. En iemand bied 'n alternatiewe blyplek. Mense gaan laai eetgerei af, ander gaan laai klere af, ander samel geld in om 'n bydra te maak. Hoekom? Want die mense het 'n krisis en ons wil help en ons doen iets om hulle omstandighede te verlig en ons gee kos en wat ook al nodig is. Iemand het hulle werk verloor, onregverdiglik of weens regstellende aksie of wat ook al en of ons hoor van iemand wat skielik gediagnoseer is met kanker of iemand wat 'n naasbestaande aan die dood afgestaan het en dan kom ons en ons besef ons moet hulle bystaan met die praktiese liefde van Jesus in aksie. So dan mobiliseer ons dikwels ook sommer ons klein groep, ons repgroep, ons maak 'n praktiese bydrae, ons kry geld bymekaar, ons reël vir kos vir die volgende 3 dae, ons reël om na hulle kinders of na hulle honde te kyk, ons samel geld in vir hulle volgende paaiement, ons help om hulle oes van die lande af te kry of ons help om hulle diere op die plaas op te pas of en dit maak 'n groot verskil wanneer mense 'n uitdaging het en ons bied vir hulle hulp aan. Maar die dilemma met hierdie hulp is, dis onmiddellik en is tydelik. Maar dan is daar 'n alternatief. En dis die alternatief waarmee ons nie altyd so goed is nie. En hierdie alternatief is om herstel aan te bied. Want jy sien, terwyl hulp dadelik en tydelik is, is hierdie herstelproses is half eindeloos en aaneenlopend en dit het half 'n permanente fokus. Want hulp aan die een kant is daai reddingsoperasie van o, iemand het 'n krisis, ons moet nou gou iets vir hulle doen. Aan die ander kant, herstel beteken hier's 'n restaurasieproses. Mense moet herstel word in hulle lewenskwaliteit of in hulle omstandighede. Uiteindelik is daai restaurasieproses waarna ons verwys, is om uiteindelik mense so te help dat hulle terugkom of uiteindelik kom by hulle Godgegewe potensiaal. En hier gaan dit nie om vir iemand iets te doen nie. Hier vra dit dat jy iets met iemand doen. Dat jy 'n proses van herstel met iemand deurloop totdat hulle uiteindelik kom waar hulle weet dis waar God wil hê ons moet wees. Maar hiermee dink ek nie is ons altyd so goed nie. Want eerlikwaar
Hierdie tweede opsie, wat die beter opsie is, dit vra tyd. Die ander ene is, ja, kom ons gee gou ou klere en ons gaan laai dit ergens af en dankie, ons hoop dit het 'n bietjie verligting gebring. Maar om te sien dat iemand herstel beleef, beteken ek moet dalk 'n commitment maak en vir die volgende weke of maande of selfs jare saam met iemand 'n pad loop. En dit kan beteken dat daar frustrasies is, want mense het opgestaan en geval en daar's trane en jy's geïrriteerd en gefrustreerd en jy moet geduld hê en jy moet maar weer begin totdat jy uiteindelik by daai plek kom waar jy kan fees vier saam met iemand oor 'n deurbraak wat hulle beleef het. En uiteindelik totdat jy sien dat die krag van die Here so deurgebreek het, dat iemand herstel begin beleef in elke faset van sy lewe, veral tot in sy God gegewe potensiaal. Byvoorbeeld, daar's die minderwaardige mense wat altyd daai wat nogal klem plaas op jou goedkeuring in jou tyd en heeltyd jou komplimente nodig het. En jy spandeer tyd met hulle en jy bied vir hulle hulp aan, maar dis tydelik en dis tydelike verligting. Maar net een verkeerde kyk of een verkeerde reaksie op 'n WhatsApp en hulle is terug in hulle minderwaardigheid. Wat eintlik nodig is vir so 'n vriend of 'n persoon in jou kontakkring is herstel. Dat God 'n restaurasieproses in daai persoon se lewe kan doen en hy wil jou en my as sy volgelinge en as sy disippels wil hy gebruik as sy instrumente om daai persoon terug te kry by sy of haar God gegeewe potensiaal. Dit beteken, ons moet met hulle 'n pad begin loop, ons moet rondom die woord met hulle gaan sit en vir hulle herinner aan, wat is hulle waarde volgens die woord, wie is hulle werklik in Christus as hulle met hom in 'n verhouding is, wat is die waarde en die opbouende karakter van koinonia om saam fisies met ander Christene te wees. En jy disipel hulle so dat hulle sekuriteit nie meer in mense geleë is nie, maar dat hulle sekuriteit meer geleë is in wie God sê hulle is, en gevolglik word hulle selfbeeld van minderwaardigheid so gerestoreer, dat hulle nou 'n standvastigheid en 'n sekuriteit in die Here het. Of daar's die persoon wat altyd finansiële in die moeilikheid is, en jy help hulle hierdie maand met R1000, maar jy sien, eintlik het hulle nie hulp nodig nie, hulle het herstel nodig, want binne 2 dae, dan is die R1000 op, dan moet jy weer vir hulle help. So hulle het restaurasie nodig om half 'n begrip te begin ontwikkel van 'n behoorlike begroting en hoe om uitgawes te verminder, hoe om 'n inkomste te verhoog en die proses te loop na finansiële vryheid. Nou weet ek, almal van julle wat hier sit en wonder waarheen gaan ons vanoggend met hierdie boodskap, ek weet julle het almal goeie harte. Almal van ons wil ander mense help. Maar die mense wat ons hulp nodig het, het dalk meer as ons hulp nodig. Ek dink hulle benodig herstel. En in plaas van net verandering gee vir iemand iets en sy situasie is vir 'n tydjie 'n bietjie anders, waarby ons moet uitkom is dat mense se lewens verbeter kan word. Nou daar's hierdie wonderlike bemoedigende stukkie geskiedenis opgeneem in die Bybel en ek wil jou uitdaag, want uit hierdie gedeelte kom ek agter dat die Here my uitdaag tot 3 spesifieke gebede om die Here te vertrou. En iets wat ek die Here voor vertrou dat hy in jou hart vanmôre sal wakker maak, dat jy uiteindelik daai selfde 3 gebede sal wil bid. Handelinge 3, ons lees vanaf vers 1 tot vers 8. Een middag om 3:00, die tyd van die gebed, was Petrus en Johannes op pad tempel toe. Net toe word daar 'n man aangedra wat van sy geboorte af lam was. Sy mense het hom elke dag by die tempelpoort, wat mooi poort genoem is, neergesit om by die tempelgangers te bedel. Nou, stop net daar vir 'n oomblik, want wat het ons hier? Dis iemand met geweldige behoefte, nood, al lewenslank. En wat bied sy mense vir hom? Wel, hulle bied vir hom hulp. Hulle vat hom in die oggende, hulle dra hom, hulle sit hom by die mooi poort neer en vanaand kom haal hulle hom weer en tussentyd moet hy daar sit en bedel. En hulle het seker gemaak, want in daai kultuur was daar een van 3 plekke waar jy kon gaan bedel. Die een was voor ryk mense se ingange, by die omgewing waar hulle gebly het. Die ander een was in die stadspoort, hopelik met nuwe mense wat in of uit die dorp uitgaan en wat iets ekstra het wat hulle vir jou kan gee. Maar die beste plek was daar waar die mense kom aanbid en dalk bietjie meer skuldig voel en hulle het gewoonlik ook 'n bietjie meer gegee. So hierdie ou het al die hulp wat hy kon kry gehad. Hy sit op die regte plek. Hy het waarskynlik die beste van 'n slegte situasie gemaak deur die beste inkomste te hê.
Vers 3. Toe hy vir Petrus en Johannes sien, net voor hulle die tempel ingaan, het hy van hulle iets gevra. En as jy nou saam met my sou dink, wat dink julle het hy verwag van Petrus en Johannes? Geld. Want die meeste van ons dink, geld is ons grootste behoefte. As ek 'n behoeftige persoon is, man, as ek net kan geld hê. Vers 4. Petrus en Johannes kyk hom toe stip aan en Petrus sê, kyk na ons. Kom ons kry 'n bietjie aandag hierso. Toe kyk die man na hulle in die hoop dat hy iets van hulle gaan kry. Ietsie. Bietjie van 'n uitkoms. Want hy wil geld hê en as hulle vir hom geld gee, dan het hy 'n bietjie van 'n verligting en dan kan hy daarom tydelik 'n bietjie daarmee uitkom. Maar iemand waag om nie net vir hom die tipiese oplossing te bied en tipiese hulp aan te breek. Iemand waag om die patroon te breek, vers 6. Die Bybel sê maar. Hy vra maar net weer die tipiese, die maklikste was, gee vir hom 'n shekel of 2 en daar gaan jy. Maar Petrus sê, geld het ek nie, vers 6. Maar wat ek het, gee ek vir jou. En ons het nou baie gesing daaroor vroeër vandag. In die naam van Jesus Christus. Die naam bo alle name, die naam waarin ons krag lê, die naam waarin ons sekuriteit lê, die naam waar lewe is. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Hy vat toe die man se regterhand en help hom op. En onmiddellik het sy voete en enkel sterk geraak. Check net vers 7. Die interessante is, tot hiertoe het almal hom kom uithelp. Toe kom Johannes en Petrus en hulle het hom kom ophelp. Mense rondom ons het nie nodig dat ons hulle verder uithelp nie. Hulle het nodig dat ons na hulle kyk met die oë van Jesus se liefde en besef, hier's mense wat ek moet ophelp. Vers 8. Hy het opgespring, reg opgestaan en hy kon loop. Daarna het hy saam met hulle in die tempel ingegaan terwyl hy geloop en gespring en God geprys het. Wat het gebeur? Jy sien, iemand het nie hulp aangebied nie, maar herstel. Hulle het nie vir hom iets gedoen nie, maar met hom. En hulle het nie net 'n hand uitgesteek om iemand uit te help nie, hulle het 'n hand uitgesteek om iemand op te help. En hulle ingesteldheid was anders. Ons gaan nie vir jou gee wat jy wil hê nie, ons gaan vir jou gee wat jy nodig het. Ons gaan jou hoop begin skuif, want jy het herstel nodig. Jy het na ons gekyk met die hoop dat jy ietsie van ons gaan ontvang, maar dis nie wat jy eintlik nodig het nie, jy het herstel nodig. Jy het al opgehou droom oor die feit dat God in staat is om jou te kan herstel. So hulle daag hierdie ou uit en hulle help hom op tot 'n stap van geloof, letterlik. Ons probleem is, as ons dink aan die mense, ons wil nie werk met hulle nie. Ons wil dalk iets doen vir hulle. En dan wil ons net iets doen sodat ons kan 'n afstand weer kry en los my net uit en wil nie verder vreeslik betrokke raak nie. Maar wanneer ons ook iets vir hulle doen, dan sit vanuit die ding van, ons glo dat ons het so 'n mate van 'n oplossing en ons kan vir jou gee 'n bietjie van wat jy nodig het. En dit wil help ons mense vanuit die persepsie van ek kan nogal iets vir jou doen. Ek kan nogal jou redder wees. Ek kan jou nogal verlos uit jou krisis uit. En ons kan onder die wanindruk wees, jy het my nodig. Jy het my nodig om jou te red. Want ek het wat jy nodig het. En as ek jou nie help nie, wie sal? En dan help ons, maar dit help nie, want môre is daai persoon op presies dieselfde plek. En dan begin ons by daai plek kom waar ons begin in onsself stoei van ek dink ek gaan weer help nie. En dan begin ons skuldig voel en teleurgesteld want hoekom? Want ek het geglo ek kon regtig 'n verskil in jou lewe maak. Mense, die fout begin nie by die mense nie. Miskien is die uitdaging by ons. En miskien het ek en jy nodig om met die Here hieroor te praat en ons het nodig om teenoor die Here te erken, ons het nie die hulp wat mense nodig het nie. Ons is nie redders nie.
Ons kan nie mense red of restoreer nie. Maar God is in die herstelbedryf. God is die een wat mense kan losmaak van hulle verlede en uit hulle verleenthede en hulle skuld en hulle skaamte en hulle seer. Hy is die een wat mense kan herstel. Inteendeel, hy is die kragbron. Al wat ons is die kragkabel. So ons het sy krag nodig. En anders, as ons nie sy krag het nie, eindig ons op in 'n typiese situasie waar ons help mense en in die proses word hulle nie regtig, vorder hulle nie en ons ly skade. So verblywende hulp en herstel het ons die helper nodig. En as een van drie gebede, of miskien al drie gebede waartoe ek jou vanmôre wil uitdaag, en miskien is die eerste een wanneer ons dink aan die mense bietjie dalk benede jou, die mense wat jou dalk nodig het, miskien moet ons die eerste gebed maak om te sê, Here, help my. Help my om vir mense te gee wat hulle werklik nodig het, nie wat hulle wil hê nie. Die verlamde man sê, ek wil geld hê. Vers 6, kyk weer na hom, hy sê, maar Petrus sê, geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek jou in die naam van Jesus Christus van Nazaret, staan op en loop. Petrus sê, ons het nie geld nie, maar ons het iets beter. Ons het die bron van lewe. Kom staan uit jou, op uit jou situasie uit. Jy sien, die mense daar buiten gaan jou probeer oortuig dat hulle dink hulle weet wat hulle nodig het. Maar ek en jy die wysheid van die Heilige Gees nodig om te kan onderskei wat hulle werklik nodig het. En nie alle mense het geld nodig nie. Party mense het werk nodig. En dan het hulle 40 uur plus 'n week werk nodig, sodat hulle moeg is in die aand en weet, ek het in die sweet van my aangesig my brood verdien. Maar solank ek en jy vir iemand geld gee, het hy nie nodig om op te staan in sy of haar goddelike potensiaal nie. So miskien moet ons bid en by daai plek kom om te sê, Here, help my om vir mense te gee wat hulle werklik nodig het. Nie wat hulle wil hê nie. En terwyl ek praat, kan jy dalk begin dink aan gesigte in jou lewenskring waar die mense begin figureer wat in hierdie kategorie val. En miskien is daai gebed vanmôre net soveel meer persoonlik wanneer jy sê, Here, wat het daai persoon werklik nodig? En wat het ek tot nou toe aangebied as hulp? Help my om uit te kom by dit wat mense werklik nodig het. Daar's 'n tweede gebed en die tweede gebed is, Here, help my om nie in die pad te staan deur mense te probeer red van hulle gevolge nie. Kom ek verduidelik. Ek wonder hoeveel van ons besef dat God se koninkryk bestaan uit 'n spesifieke stelsel. En in hierdie stelsel is daar wette, 'n wet onder andere wat sê wat jy saai, sal jy maai. Met ander woorde, daar's konsekwensies vir goeie en vir slegte keuses en aksies. Galasiërs 6, Paulus herinner ons later, hy sê, moet julle nie mislei nie, God laat nie met ons spot nie, wat 'n mens saai, sal hy ook oes. So hier is die harde realiteit, as jy dom keuses maak, gaan jy dom resultate kry. As jy verkeerde keuses maak, gaan jy slegte resultate kry. En te dikwels probeer ek en jy, as ons dink aan die mense, probeer ons hulle red van die gevolg van hulle verkeerde keuses. En in die proses staan ons eintlik in God se pad. Ouers, ek dink een van die grootste foute wat ons maak, wat 'n ouer kan maak, is om jou kind aanhoudend te probeer red van die gevolge van hulle verkeerde keuses. En dit begin wanneer hulle jonk is. Dit begin wanneer hulle baie jonk is. Ek bedoel, junior is nog net 'n week of twee oud. En hy wil begin omrol. En ons is gemaak, een van ons eerste grof motoriese aksies is om te begin rol. Maar nee, ons is bang vir wat kan gebeur as hulle aan die rol raak. So ons sit hulle in een of ander fancy contrapsie, en ouers en mamas het allerhande fancy tricks en name vir al hierdie goedjies deesdae, en laat hulle nie kan lê waar hulle lê, want die Here behoed hulle, hulle moet net nie aan die rol raak. En as hulle bietjie groter word, dan sit jy hulle in 'n hok. Want jy sien, as jy hulle in die hok sit, dis net makliker as om hulle te dissiplineer, dan weet jy waar hulle is.
Ons kinders maak dom besluite. En dan's ma se reaksies. Ai, shame, jy het nie jou skooltaak gedoen nie. Och, die slegte onderwysers, die moderne onderwysers, hulle gee ons vir kinders op sondaande take. Ek wil, dis net op 'n sondagaand wat junior in die kombuis kom en sê, ek het vir mama gesê, ons dit taak wat môre moet inwees. En mama se reaksie is, dis 'n swak onderwyseres. Toe maar junior gaan slaap, mama sal jou taak vir jou doen. En hy kom by die huis en hy sê, hy is in die moeilikheid by die skool. Maar dit kan mos nie wees dat hy iets verkeerd kon gedoen het nie. So mama wil die hoof gaan sien. En die hoof moet bid, laat hy nie met my te doen kry nie, want dan sal hy weet wat moeilikheid regtig is. En papa sê, hy sê, het jy jou kar afgeskryf? Gelukkig is het verseker en ja, ons is so bang vir kindermishandeling en sake teen ons, al is jy 19, wat ek leer wil jy volgende hê? Kan ek jou in die oë kyk en sê, hou op om in die Here se pad te staan van iemand se verkeerde keuses. Ons dink ons is nice, maar ons is nie. Dis miskien tyd om vir 'n kind in jou huis te sê, ek's lief vir jou, maar jy's 32. En jy's nie meer op my welkom om op my rusbank te loseer nie. Ek gaan jou leer om jou was goed te doen en om 'n eier te bak en jou eie onderklere op te vou, maar jy kan nie verder hier bly nie, baie dankie. My gunsteling verhaal in die Bybel is die van die uitsonderlike liefdevolle vader, Lukas 15. En ek's mal oor wat hierdie pa uit soveel oneindige liefde vir sy seun gedoen het. Want jy sien, die seun het aangedring op 'n stadium, hy wil dan 'n bietjie sy vlerke sprei, op sy eie terme gaan leef, en hy dring aan op dit wat hom regmatig toekom. En dan sy voort, en hy het letterlik gaan hoer en geroemoer, en gaan gis en gaan rook, en wanneer hy tot sy sinne kom, sê die Bybel, dan ontdek hy, hy is tussen varke en sy lewe stink. Letterlik en figuurlik. Maar hier is wat Jesus ons leer. Hy sê, 'n liefdevolle pa hardloop nie agter rebelse kinders aan, wat verkeerde keuses gemaak het nie. 'N liefdevolle pa gaan sorteer nie kinders se probleme vir hulle uit nie. Hoekom nie? Jesus sê, hy daar by die varkpele het hy tot sy sinne gekom. Dikwels wil God hê dat ons uit mense se situasie uitkom, dat hulle tot hulle sinne kan kom. En skielik net, nuwe antennes kan spits vir wat is God se plan en doel met my lewe. Sodat ons kan ontdek in daai situasie die waarde van grense en reëls, die waarde van verhoudings, die waarde van 'n ouerhuis. Die mense van wie ons hier praat, maak dikwels die stelling, as jy my liefhet, sal jy my help. En daai die mense van wie ons praat kan familie wees, dit kan iemand op straat wees, dit kan jou bure wees, dit kan van jou beste vriende wees. En al wat hulle die hele tyd van jou verwag is hulp, maar hulle het nie hulp nodig nie, hulle het herstel nodig. En ek en jy het nodig om vir die Here te sê, Here, kom help my om nie vir hulle te gee wat hulle wil hê nie, kom help vir my om vir hulle te gee wat hulle nodig het. En Here, ek gaan nie verder in die pad staan as U besig is om hulle lewe in 'n unieke traject te stuur nie. Mag hulle tot hulle sinne kom. Die liefdevolste ding wat ek partykeer kan doen is om uit die pad uit te kom. Ek lees van 'n getuienis van 'n predikant wat vertel hoe dit hy na skool is, hy waar sit hy toe, het gaan swat, lekker sy vleels kon sprei, sy vlerke kon sprei, gedink hy kan drank hanteer en het totaal en al verloor, bykans ontaard in 'n alkoholis, en studies het totaal en al ondergelei, en dan die liefdevolste ding wat sy ma vir hom doen. En hy skryf het in die boek, ek het dit nou net vertaal, maar hy skryf, hier is die notaatjie wat sy ma vir hom stuur. Liefste seun, ek en pa het jou oneindig lief en ons sal jou altyd lief hê. En hier wees vir jou, maar as jy hierdie leefstyl kies, gaan ons jou nie verder finansiëel ondersteun nie. Lief jou, wees verseker van ons gebede, mama. So miskien moet ons tweede gebed wees, Here help my om nie in die pad te staan deur mense te probeer red van hulle keuses en die gevolge daarvan. Miskien is die derde gebed nog meer kernbelangrik. Wil jy regtig mense sien herstel wat in nood is?
Want ek en jy ook nodig om te kom by die plek waar ons besef, ons is maar net so in die nood. En voordat ek 'n oordeel wil vel oor daai mense en hulle, miskien moet ek kom by die plek waar ek sê, Here, help my onthou, dat ook ek 'n behoefte het, waarvoor net hierdie antwoord is. Daar's baie teksies wat ek in my Bybel al onderstreep het, en ek kom agter, ek het nog nooit hierdie versie onderstreep nie, maar ek dink dit is eintlik 'n baie geldige gebed, Psalm 70 vers 6. Ek is hulpeloos en arm. Kom toch gauw na my toe, o God. U is my hulp en my redder, Here, moet toch nie talm nie. Jy sien, in 'n mate in my kop op 'n stadium was het, nee wat, ek is gelukkig nou nie meer daar nie. Weet, ek is nou volmaak in Christus en ek het nou my posisie ontdek en hy het my herstel en ek is nou konings. Nee man, ek is nie meer, ek is nou nie hulpeloos en arm. Maar dis juist die probleem. Want wanneer ek en jy eers weer besef, hoeveel behoeftes ons het, hoeveel nood en afhanklikheid en behoeftes ons akkommodeer, en ons besef, ons is nie 'n redder nie, Jesus is, en ek myself kan onttroon van hierdie aangestelde, ek's 'n redder wat vir ander mense verskil maak, inteendeel is baie van ons, en die uitdaging uiteindelik is, dat God ons begin mobiliseer, vir elkeen van ons, om hierdie kragtige getuie in sy hand te wees, wat kan uitgaan en ons gemeenskap gaan infiltreer met die liefde van Jesus, maar hier is ons uitdaging, dat ons het nie gaan doen vanuit, ons is hierdie verhewe mense wat alles ontdek het, wat geen behoeftes het nie, en ons gaan nou vir die ander vertel, ons gaan eintlik nou help om hulle te red. Al wat ek en jy kan doen is om mense na Jesus toe te wys. Want ek is nie die antwoord nie, jy is nie die antwoord nie, ons is nie die, ons het nie die oplossings nie, ons is nie die kragbron nie, ons is slegs die verwysings daarin. Jy sien, solank ons glo, ons is nodig, ons is belangrik, ons is onmisbaar. En ek weet, ek trap dalk op 'n teologie hier. Maar die oomblik as die ek verhewe word, en Christus eenkant verskyn, en ek nie besef, ek is eintlik niks, hy moet deur my na vore kom. Anders sit ek en jy met 'n opgeblaasde ego en 'n afgeblaasde stel vermoëns. Sien, solank ek en jy van mening is dat die Here eintlik ons hulp nodig het. Hy het ons hulp nodig hier in Standerton, hy het ons hulp nodig om almal se behoeftes hier te ontmoet, dan dink ek ons God is eintlik nogal swak, want hy kan dit nie doen sonder ons. Weet nie of jy al ooit op 'n sendingtrip was, en aanvanklik haar eerste 2-3 dae, en ek hoor nou, dis 'n paar mense se belewenisse al gewees, daar eerste paar dae dan besef jy, joh, jy voel amper skuldig, jy het legio meer as dikwels dit wat die mense rondom jou het. Hulle is nie gewoond aan lopende water nie, hulle ken nie 'n voertuig nie, hulle ken nie behoorlike skoene nie, en jy besef net, joh, jy kry hulle so jammer. Maar dan gebeur iets, want jy begin besef dat hierdie mense wat reeds die Here het, hoe meer jy vir hulle doen, hoe meer doen hulle vir jou. Uit hulle gebrekkige omstandighede en hulpmiddels, en hulle het blydskap, en hulle deel 'n lewenslus en 'n kinderlike geloof in die Here met jou, en uiteindelik besef jy, joeg Here, ek voel eintlik arm. Hulle het so intieme kontak met U, hulle het niks en hulle het so baie krag in U. Ek het al hierdie materiële welvaart en voorregte tot my beskikking as 'n westerling en eerste wêreldse lewensomstandighede. So Here, ek maak dit my gebed, help my onthou dat ek eintlik ook die een is met 'n behoefte. En dat U die antwoord vir daai behoefte is. Dink as 'n gemeente en buiten individue, dink ek as 'n gemeente het ons nodig om as 'n replika familie voor die Here te kom en te sê, Here, ons is in hulp, ons is in nood vir U hulp. Ons is in dire stryd, soos die Engelse sê. Ons kan nie hierdie dorp verander nie, ons kan nie 'n verskil maak nie, ons is niemand.
Maar ons kan soos boemelaars wat uitgevind het, waar's die lewensbrood, waar's nuwe lewe, waar's reiniging, waar's 'n nuwe kans. Ons kan dit met ander boemelaars gaan deel. Maar solank ons dink nee, wat kom ons bied gou 'n bietjie hulp. Nee, wat hier kan ek 'n verskil maak. Daar kan ek 'n antwoord gee. Nee, wat ons is eintlik kyk, hierdie dorp het ons nodig. Ons antwoorde en ons oplossings kom nie vanuit hierdie wêreld nie of vanuit onsself nie. Maar dit kom vanuit die Here. En wat hy nodig het is individue soos jy. Individue wat so geraak is deur die feit dat God lief is vir jou en jou lense kom verander deur hoe jy na mense kyk en ongeag van wie die mense is, dat daar iets in jou hart is wat sag word en besef hierdie mense het nie my hulp nodig nie, hulle het God se herstel nodig. En Here kom gee vir my hierdie empatie en hierdie deernis dat ek na mense rondom my kan uitreik wat anders is as u en Here ek besef ek het nie die antwoord nie. Ek is nie die kragbron nie. Iemand bid nou die dag 'n interessante ding en sê Here, dankie dat u die kraan is. Ek is maar net die tuinslang. Nou jy sien daai prentjie. So 'n tuinslang moet op my jolly goed besef ek het niks aan myself nie. Ek kan nie 'n tuin laat groei nie, maar ek kan net 'n bydrae lewer om seker te maak lewe kom van hier na daar waar die behoefte is. En ek dink wanneer ons dit doen, wanneer ons onsself verootmoedig en sê Here, ek het hier die antwoord nie. Ek het hier die oplossings nie. Inteendeel Here, ek kom staan voor U as iemand self in nood, self met 'n behoefte. As ek na ander mense kyk, besef ek daar selfs groter gate in my eie mondering, selfs groter letsels, selfs groter issues waarmee ek moet deel. Waarmee U my kan help dat my goddelike potensiaal herstel kan word. Here, ek het U herstel nodig, nie U hulp nie. En wanneer ek eers sy herstel beleef het, is dit soveel makliker om met kinderlike vertroue vir ander te vertel. Weet jy wat, as God dit vir my kon doen, kan hy dit vir jou ook doen. Gesels bietjie met Sybrand en met Jean en hoor die aanslag wat hulle het om te sê, ons wil 'n verskil in ons gemeenskap maak en ons wil nie vir mense hulp bied wat in 'n verslawingsgreep vasgevang is nie. Ons wil met hulle pad loop tot herstel. En vir hoe lank het ek al die Here vertrou, Here help ons dat, en ek het nie die ek het dit nie, ek het nie die kundigheid nie, ek het nie die ervaring nie, ek weet nie hoe om hierdie game te speel nie, maar dit help nie om te sê, ek dink ek kan net vir iemand gou 'n bietjie hulp aanbied nie. Mense het die Here nodig. Mense het nodig dat daar mense is wat sê, kom ek loop met jou 'n pad van herstel. En ek dink wanneer ons dit doen en toelaat dat God ons herstel en hy ons potensiaal kom vernuwe en reinig en aktiveer deur sy gees en sy krag, dan kom hy herskep by ons en ons word nie ons nie. My identiteit verdwyn op die agtergrond, maar ek word sy beelddraer. Ek word sy verteenwoordiger. En dis wanneer die Here kom en hy sy kerk gebruik om 'n verskil te maak en herstel te bring in 'n stikkende gemeenskap soos hierdie sendingveld waar hy ons geplaas het. En kan ek jou in die oë kyk vanmôre en sê, weet jy hoe ontsettende voorreg het ons om op 'n plek te bly waar God ons wil gebruik. Waar hy nodig het om jou en my te gebruik. Mits ek en jy nie ons eie koninkryke wil bou en 'n motief het dat mense ons moet raak sien en ons bydraes van erkenning moet neem en ons wanneer ons ietsie doen op die voorblad van 'n koerant moet verskyn nie. Inteendeel, wanneer ons bereid is om die minste te wees en te sê, Here, ek wil met iemand rustig agter die skerms 'n pad loop waardeur U kan werk en herstel kan bring in mense se lewens. Ek gaan vra dat ons saam bid en ek wil jou geleentheid gee om met die Here te praat oor die mense. Miskien terwyl jou oë gesluit is en net vir jou kan help om te fokus, watter van hierdie gebede staan vanmôre vir jou uit? Miskien is jy sien jy jouself as so bevoorreg en met soveel geleenthede en so verhewe bo die mense. Eintlik besef jy dat jy vanmôre sal moet sê, Here, help my onthou dat ook ek 'n behoefte het. Waarvoor U die antwoord is. Wat's jou behoefte?
Wat is jou behoefte vanmôre? Miskien het jy 'n behoefte om te sê, Here, ek het nog nooit intieme kontak met U gehad nie. Ek is so geneig om met oordeel na ander mense te kyk en te dink, ja, daai mense. Hy lied wat sê, it's me, O Lord, standing in the need of prayer. Miskien jy saam met Psalm 70 vers 6 erken, Here, ek is hulpeloos en arm. Kom tog na my toe, Here. Maar Here, U is my hulp. U is my redder. Here, moenie talm nie. God het 'n missie vir jou as 'n individu en hy het 'n missie vir ons gemeente, saam met die ander gemeentes in ons dorp en hy het 'n missie vir redding ons land. Maar ek kan dit net doen wanneer daar mense is wat sê, Here, ons gaan dit doen met U. Miskien is daar op hierdie stadium tussen jou en die Here 'n kloof, 'n obstruksie. En jy weet nie eens of vanmôre of jy sê, Jesus, Here, ek is lus dat U my gebruik nie. Miskien is daai behoefte al sterker besig om te brand en jy besef, maar ek kan nie. Jy nie vanmôre kom breek met iets in jou tussen jou verhouding met die Here. Iets wat 'n obstruksie veroorsaak en sê Here, ek kom bely dit. Ek wil breek daarmee. Ek wil klaar kry daarmee. Here, ek het die behoefte. Moontlik moet jy bid, Here, help my vir mense te gee wat hulle werklik nodig het. Ek wil nie net meer handouts maak om my eie behoeftes te bevredig of my eie ego beter te laat voel of net te voel, weet ek het nou nie 'n skuldige gewete nie, ek het daarom gedoen wat ek kon. Jy moet ons kom en sê, Here, maar help my met hierdie kop skuif om van ek wil vir iemand iets doen, nou ek sal met iemand 'n pad begin loop. Want jy sien, nêrens het Jesus beloof dat ons die wêreld moet verander nie, hy het gesê ons moet disippels maak. En as iemand in jou kontakkring wat jou nodig het, wat 'n weg en die heenwyser na Jesus, die bron van lewe nodig het. En disippelskap begin wanneer jy met hulle in die oë kyk en met hulle begin 'n gesprek aanknoop. Die uitdaging vanoggend is ons gewillig om hy opoffering te maak. Verder realiteit is, ek en jy kan eers gee as ons iets het. So hoeveel van Jesus en hoeveel van sy gees is in ons? Hoe vol is ons van sy gees en sy krag en die bonatuurlike vermoëns wat hy so vrylik deur ons wil gebruik? Want die gevaarlikste ding wat ek kan doen is om te begin gee vanuit bankrotskap. So Here, help my om te gee vir ander mense wat hulle regtig nodig het. Help my dat ek nie sal gee wat ek het nie. Help my dat ek sal toelaat dat U deur my vir hulle kan gee wat hulle nodig het. Daar is baie van ons wat sal moet bid, miskien Here, help my om nie in die pad te staan. Daar is mense wat ek probeer die heel tyd half die beskermheer in hulle lewens wees. En is dit amazing? Ons God is die God van liefde. Hy is die een wat niks anders kan wees as om lief te hê. En hy jou lief en hy wil iets in jou hart kom uitstort sodat jy ander mense kan lief hê. Die mense oor wie ons baie keer ons ook kan rol. Wil jy hom toelaat vanmôre dat hy jou so kan mobiliseer dat jy kan haal word, tuinslang word van liefde? En wanneer ons dink aan mense, mag ons Here toelaat dat hy onvoorwaardelik vir ons help om mense lief te hê. Mag ons motivering om wanneer ons met mense 'n pad loop, mag dit vanuit liefde wees. Mag ons aksies vanuit liefde kom. En dan nie ons liefde nie, maar sy liefde. Here, dankie dat ek mag bid vir elkeen wat na hierdie woord luister, elkeen wat hierna kyk, elkeen wat dit vanmôre hier beleef. Dankie vir die sending waarop U besig is om ons voor te berei. Dankie dat wêreldwyd daar al meer woord is dat hierdie die era is waarin God gaan deurbreek en groot dinge doen met sy kerk opstaan.
Here, vergewe ons vir 'n veroordelende houding teenoor die mense wat anders is. Die mense wat ons irriteer, die mense wat ons dreineer. Kom gee vir ons 'n sagtheid, kom gee vir ons 'n deernis, kom gee vir ons 'n sensitiwiteit vir mense se behoeftes, maar mag ons nie in die slaggat trap om iets materialisties en uit die vlees te gee terwyl U soveel groter dinge wil doen. Here, beskerm ons van mense uithelp en bring ons by daai plek en daai geestelike autoriteit en daai kontak met U dat ons mense kan begin ophelp. Ophelp om by hulle goddelike potensiaal uit te kom. Here, kom openbaar aan mense hier as hulle in U pad staan en U met iemand 'n pad wil loop en hulle bly 'n verkeerde gewoonte of 'n verkeerde gedrag sponsor. Gee hulle die guts om met groot liefde te kan terugstaan. En toelaat dat U die verlore seun of dogter tot hulle sinne kan kry daar tussen die varke waar hulle lewe stink. Maar Here, mag ons dit doen vanuit 'n gesindheid van ons het U nodig. Al is ons hoe lank al met U op pad, al het ons hoe amazing dinge al met U beleef, dit maak ons nooit superieur bo ander nie. Ons het U net so nodig. Soos 'n persoon wat op hierdie stadium hyg om sy of haar laaste asem. Kom bid vir diegene wat vanmôre hier sit en wie se harte daar 'n onsekerheid is oor hulle kontak met U. Heilige Gees, dankie. Ek mag vra dat U hulle so sal oortuig U's lief vir hulle. Wat ook al tussen hulle en U obstruksie was, U's bereid om dit te vergewe en uit te wis, nooit weer daaraan te dink nie. Mits ons dit kom bely en U vergifnis vra en U vra om ons te reinig. Kom bid vir diegene wat al met soveel goeie werke probeer het om U liefde te verdien. Mag hy of sy vanmôre in hierdie gehoor sit en besef, ek gaan net my lewe vir Jesus oorgee. Ek gaan net bakkant voor hom kom staan en vertrou dat sy gees my kom vul. Dat hy my in 'n verhouding so met Vader bring, dat ek op die agtergrond verdwyn en hy deur my 'n lewe begin lewe wat hom verheerlik en my die grootste bevrediging bied wat ek maar ooit kan droom. En Here, dankie, dankie vir môre. Dankie vir 'n dag wat môre voor ons lê waar die hele wêreld, die hele westerse wêreld liefde vier. Help nou vir ons om so met U in kontak te wees, so bewus te wees van U liefde, dat ons môre as ware kan kaap. En kan kaap vir die liefde van Jesus. Dankie dat ons eintlik so baie het om te deel, wanneer ons met U in kontak is. Amen.